Thanks. Geliefdes, ons is vanoggend by mekaar vir die herinneringsdiens van Jacques Combrink. Hy is gebore 24 Desember 1983 en oorlede 24 Augustus 2021. Namens ons kerkraad en gemeente, ons is 'n liefdesgemeenskap, wil ons vir jou sê, Janet en Joanny, as ek die name maar so 'n bietjie kan lees, Johan, Leonie Combrink, pa en ma, Martin Combrink, Johan en Christa Burger, skoonouers van Jacques, Christel Burger, Tannie Betty Burger, ouma, Konrad de Beer, Antoinette de Beer, en alle ander vriende wat hier is, glo hier sou baie meer wou wees, maar met die beperking is dit so, maar ons kan net vir julle daar wil wees en vir julle sê God is teenwoordig en God is die God wat troos, wat vir julle wil dra, vir julle wil onderskraag deur sy kosbare bystand. En mag dit so wees en is ook ons vertroue dat dit so sal wees. Ek wil net graag, as u saam met my net die begrafnisbriefie sal lees asseblief. Dit was die wilsbesluit van ons hemelse Vader om Jacques Combrink na hom te neem, ons geliefde eggenoot, trotse pa, seun, broer en vriend, op die ouderdom van 37 jaar. Ons dank God vir die jare wat hy hom vir ons gespaar het. Heer, u weë is vir ons duister, maar u wil geskied. Kom ons bid saam. Ons kyk op na u, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van u, wat die hemel en die aarde gemaak het. U die Here. U wil ons loof, prys en aanbid. Ons wil bewus word van u teenwoordigheid hier by ons, waarvoor ons ook wil vra. Here, u ken die verlies waarmee hulle wat vir Jacques so lief was, die verlies in hulle harte. U ken die diep seer wat nie altyd onder woorde gebring kan word nie, dit sit maar net daar. Maar dankie dat ons kan bid om u troos, kan bid om u krag en u genade. Of Janet, klein Joanny, vandag en elke dag vorentoe. Ons kom ook om u te dank vir Jacques se lewe. Dankie dat u hom gespaar het,
37 jaar, 8 maande. Dankie dat U vir hom hierdie tyd op aarde gegee het. Dankie dat hy U liefde kon ontvang, dat U dit aan hom bewys het. Dankie Here, ook vir die liefde wat hy kon gee. Here, ons het so die behoefte om na U woord te luister, te hoor wat U vir ons sê. Ons smeek U daarvoor en pleit. Maak ons ore oop, Here, om ons te versterk in die geloof. In Christus se naam. Amen. Geliefdes, op die blaadjie is die oorwinningslied. Kom ons sing dit. Ek sien in my gees die glorie, die almag van die Here, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Kom ons sing die eerste, tweede en derde vers en elke keer die refrein daarmee saam. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Lof en prijs om, halleluja, lof en prijs om, halleluja, lof en prijs om, halleluja, hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Lof om prijs om, halleluja, lof om prijs om, halleluja, lof om prijs om, halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas was syne slaan op tromme, kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal lewe staan. Lof om prijs om, halleluja, lof om prijs om, halleluja, lof om prijs om, halleluja, Godse woord sal ewig staan, sal ewig staan. Ons lees saam 1 Korintiërs 13 vanaf verse 1 tot 13. Ons tekstvers is vers 13. Janet het ook versoek dat ons die gedeelte lees. Nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie. Het ek een stuk klinkende metaal, een galmende simbaal geword. Al het ek die gawe om Godse boodskap te verkondig, en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks.
Al deel ek al wat ek het aan ander uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat het my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, want dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Het verbly om nie oor onreg nie, maar verheug om oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe om Godse boodskap te verkondig of te profeteer sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. En die van kennis sal uitgedien raak, want ons ken maar gedeeltelik. En ons verkondig Godse wil maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou geloof, hoop en liefde bly, hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. En tot sover. Geliefdes, Janet, jy en jou hele familie, vriende, daar kan natuurlik uit hierdie hoofstuk baie gesê word. Maar kom ons sê die belangrikste dalk net nou, en dit is dat die liefde wat hier ter sprake is, is die liefde van God, die agape liefde. Dis nie 'n mensgemaakte liefde nie. Dis 'n goddelike geskenk wat aan gelowiges gegee word. God se kinders gegee word. Romeine 5 staan daar, hy het die liefde, die gees van God is in ons harte uitgestort. En as ons Galasiërs oopmaak en ons lees daar die vrug van die gees, dan die heel eerste wat genoem word is die vrug van die liefde. Dis 'n geskenk, is iets wat God vir ons gee, in ons harte kom uitstort. En dis waaroor die apostel Paulus hier in 1 Korintiërs 13 so wonderlik praat, en is een van daardie gedeeltes wat nooit kan oud word nie, en waarvoor een mens nooit kan moeg word nie, soos maar die res van die skrif ook. Ek wil graag, Janet, net drie gedagtes vanmôre hieruit haal. Die eerste gedagte wat ons hier vind in vers 7, die liefde bedek alles. Mens kan het ook vertaal, die liefde sit 'n dak oor. Die liefde beskerm, dit bewaar, dit maak sagter. Miskien is die beste vir my om te hoor wat die apostel hier sê, deur te dink aan die blou hemelkoepel, die osoonlaag waarvan so baie gepraat word, wat God hier om die aarde gesit het om ons te beskerm teen die son se gevaarlike strale. As die strale deur die osoonlaag beweeg, dan is dit goed vir ons. Dan bring dit lewe hier op aarde. Dit gee groei krag om 'n bietjie in die son te gaan sit, vir ons lig gee.
lig wat dan goed is vir ons, die sagte strale van die son wat op jou vel kom bak, wat vir jou vitamine D gee. En dis hoekom God hierdie osoonlaag, soos 'n dak om die hele aarde gesit het. Die liefde, dit bedek alles. God se liefde in en deur Jesus Christus, wat die Heilige Gees as 'n geskenk aan ons kom gee, as 'n vrug in ons kom gee, bedek alles. Mag ek dit vir jou gee, Janet, en vir jou familie. Julle pad vorentoe, dis die lewe, is so, as iemand te sterwe kom, die lewe staan gewoon nie stil nie, die lewe gaan aan. Maar jy en jou familie sit hierdie liefde van God as 'n dak oor julle. Want dit gaan sag maak, dit gaan temper, dit gaan beskerm, dit gaan julle by mekaar hou. Sagte woorde, sagte optrede, wat goed is vir mekaar, waarin 'n mens kan lewe. Dis wat ek hoor vanmôre vir julle as familie. Doen dit. Die liefde is hierdie dak, hierdie beskermende laag wat ons so nodig het. En die lewe is so kort, so gauw verby. Jy sien ons dit met Jaak. Ons kan eintlik nie anders nie. Die liefde sit dit oor julle. Die tweede gedagte wat ons hier vind, die hele gedagte van die gedeeltelike teenoor die volmaakte. Hierdie bedeling teenoor die toekomstige bedeling. Hierdie bedeling waar ons nou is, sê die apostel Paulus, kyk ons nog soos in 'n dowwe spieël. Destyds het hulle nie die moderne spieëls gehad wat ons vandag het nie, wat vir jou duidelike beeld gee nie. Het was 'n koperplaat gewees, en as jy daaraan kyk, dan was het nie heeltemal duidelik gewees nie. Die ander manier om dit te verstaan hier is dat die bedoeling is dat jy 'n openbaring ontvang van die Here, soos die profete en van ouds openbarings van die Here ontvang het, maar die openbaring van die Here is baie keer raaiselagtig. Natuurlik, die woord van God is helder en duidelik, is soos die son, is helder en duidelik, is God se genade in en teer Jesus Christus, God wat sy seun gestuur het om ons te red uit ons verlorenheid uit. Dit is so helder en duidelik, maar toch bevind ons in hierdie onvolmaakte bedeling waar ons nog in 'n dowwe spieël kyk, waar alles nog vir ons baie keer raaiselagtig is en ons dit nie verstaan nie. En as ons vanmôre by mekaar is vir hierdie herinneringsdiens aan Jaak se lewe, dan het ons nie antwoorde nie. Dan verstaan ons nie hoekom 'n jong pa, 'n jong gesonde man van ons al weggeneem is. Julle as familie verstaan dit nie, want ons is nog in hierdie onvolmaakte bedeling van in 'n dowwe spieël kyk. Maar hoor wat sê die Here in sy woord, hy sê, maar daar kom 'n ander bedeling, en dan gaan ons kan sien, dan gaan ons verstaan, dan gaan ons die volmaakte kennis het wat God vir ons wil gee, en dan gaan die lig gaan vir ons uitgaan, en ons gaan sien en verstaan wat ons nou nog nie verstaan nie. En dit is ook 'n stuk troos wat ons hier vind in die konteks van die liefde
waaroor Paulus so wonderlik skryf. Ons verstaan nie nou nie, maar daar kom 'n dag en 'n tyd wat ons gaan verstaan. As Jesus Christus weer gaan kom om met die wolke en sy heilige engele en 'n nuwe bedeling breek oop, dan is vir my altyd die wonderlike staan en God sal self die trane uit ons oë wegvee. Ons het nou nog trane. En die trane moet daar wees en die trane is belangrik. Maar God sal self die trane uit ons oë uitvee en ons troos wanneer ons die volmaakte kennis ontvang het. Om ook dan te verstaan hoekom Jaak juist nou moes weggeneem word. Die laaste punt wat ek wil maak is, dit waarop dit werklik aankom, die teks, waarop kom het werklik aan, wat is die wesenlike? Nou vat Paulus het saam, hy sê, dis die geloof, hoop en liefde. Hy sê, dis die wesenlike van die geestesgoedere, die geestelike besit van die gelowige. Dis soos 'n sif. Dis 'n klomp goed in die sif, en dan sif jy, en alles val deur. Maar hierdie drie goed bly oor. Al die ander goed, deurgevul. Die geloof, die blye geloof, om die oog gerig te hou op die kruis van Jesus Christus, waar hy vir ons sondes betaal het, en om het te glo, en in Jesus te glo, en om te ken, soos het in Hebreërs 12 staan, hou die oog gevestig op Jesus, die begin en die voleinder van die geloof. Paulus sê, dis die wesenlike, die tweede wesenlike is die hoop. En dis nie maar die menslike hoop van dit sal maar beter word nie. Dis die hoop op die vervulling van Godse beloftes, dat God, dit wat hy beloof het in die Bybel, dat hy dit sal vervul, dit sal doen. Dis die hoop. Die hoop. En dan die liefde. Die liefde wat, die liefde vir God is in die eerste plek, en die liefde vir die naaste. Die liefde is die band van oorgawe aan die Here Jesus Christus, wat uitmond, soos het 'n rivier uitmond in die see, wat uitmond in 'n liefde van diens, van vir ander iets te doen en te beteken. As ek na hierdie briefies kyk van Jaak en alles lees, dan sien ek een man wat beteken het, sy dogtertjie, sy vrou beteken het. Vir die pad vorentoe, geliefdes, u wat vandag hier sit, wat kan ek vir ander gaan doen? Hierdie jou selfsugtige, eiergerigte, egoïstiese wêreld, die liefde, wat kan ek vir ander gaan doen? Wat betekenis, wat waarde kan ek gaan indra in ander mense se lewens. En dan sê Paulus, dis die grootste. Die liefde is die grootste. Hoekom sê hy dit? Hy sê dit, want in 1 Johannes 4 vers 8, 9 sê die apostel Johannes, want God is liefde. God is liefde. En hy het sy liefde aan ons bewys deur sy enigste seun, te gee, om aan 'n kruis uit te sterf, vir ons sondes, en triomfantelik uit die dood uit op te staan, die dood te oorwin. Drie dinge, die liefde bedek alles, sy dak. Ons verstaan nou nog nie, maar eendag sal ons, en in jou lewens sif, laat alles maar deursif, maar laat drie goed bly. Die geloof, die hoop
en die liefde. Amen. Kom ons bid saam. Dankie dat U, Here, die heilige God van hemel en aarde is. Maar in U heiligheid is U ook liefde. En het U U liefde aan ons kom bewys, U liefde wat sag maak, wat bedek. U liefde, Here, wat ons na die toekoms laat uitreik waar ons volmaak gaan verstaan. En die liefde wat die grootste is. Want U is liefde. Amen. Ek gaan vra, ons is so dankbaar vir Dominee Jasper wat hier is. Hy het 'n lang pad geloop saam met Jack. Ek het ongelukkig nie vir Jack geken nie. As ek sien hoe mooi man hy het, men sien die persoonlikheid in sy voorkoms, sou ek hom so graag wou leer ken. Maar ons het wel vir hom gebid. Maar is vir ons 'n voorreg, Dominee Jasper, dat jy hier is vandag. Te pad met hom geloop het en baie dankie daarvoor. Toets, was hy is reg. Baie dankie, Dominee Stefan, dankie ook vir die trooswoord wat hy vanoggend gebring het. Het is altyd lekker om bykie as 'n dominee na 'n ander dominee te luister, en kry weer 'n goeie idee vir 'n begrafnispreek. En ek het nou net gewonder op 'n Sondag, hoe kompeteer jy nou met hierdie vliegtuie wat hier oorgaan, want dit is seker nogal 'n redelike kompetisie. Broers en sisters, ek gaan vir ons eers die briefies lees, wat jy daar in die begrafnisbrief ook vind. Ek kan dit later weer rustig gaan deurlees. Baie dankie Maarten en almal wat jou gehelp het. Dis 'n baie netjiese begrafnisbrief en dis soos ek die Kombrinks ook ken oor baie jare. Ding is netjies en hy's reg en ons sê baie dankie daarvoor. Ek gaan hierdie briewe lees. Ek gaan begin met die brief van Janet, my geliefde man, my baby Bokkie, liefie lam. Ek ken al daardie mooi woordjies wat ons mekaar noem en dis wonderlik. My trane stroom van my wang af soos wat ek hier sit en die brief van jou skryf as ek sidder net om te dink dat ek jou nooit weer sal sien in hierdie leeftyd nie. Nooit weer kan luister na jou stories wat jy altyd vir my vertel het nie en nooit weer 'n drukkie of swinkie kan gee. Dit het my hart gebreek om jou te laat gaan, maar jy het nie alleen gegaan nie. 'N deel van my en Johanna is saam met jou daardie oggend toe God jou huis toe geroep het. Jy het vir ons die mooiste herinneringe agtergelaat. Baby was my hart se punt, my rots, my sielsgenoot, my vriend, en die wonderlikste pa aan ons mooiste dogtertjie. Selfs al kan ons jou nie meer sien nie, weet ons jy is altyd hier by ons, jou geliefde vrou en dogtertjie. En dan van Maarten, my boeta, dit breek jou hart as jy jou broer moet groet. Hoe veg mens die seer en kry weer moed. Saam met ons groot geword, saam pak gekry. Jy, die Kombrinkies was nie soetste seuns nie, dit kan ek vir u sê. En nou is dit als met hartseer verby. Jy was my broer, jy was my skouer om op te huil, jy was my beste vriend en ook my swart kat agter wie ek kon skuil. Saam met ons gelag en saam met ons beklei, wie gaan nou poetsebak saam met my? Jy was my persoonlike nar, jy was my konfidant. Hoe verwerk ek hierdie verlies in my verstand? So jonk is jy die lewe geruk, so skielik is jy nie meer. Ek wil afsluit, want ek kan die trane nie meer keer. My boeta rus sag, boetie sal jou altyd onthou. Ek sal die mooi van wie jy was styf vashou. Jou pragtige kind en wonderlike vrou sal ek beskerm, die boetie van jou.
jou boetie Maarten. Dan van Johan en Christa Burger, is dit die skoonouers. Jacques, ons kan net dankie sê vir die beste maat wat jy vir Janet was. Jy het altyd plannetjies gemaak om haar te verras, verjaarsdae en huweliksherdenkings. Dankie vir die liefdevolle pa wat jy was vir Johanny. Al die spesiale speeltyd en die lekker lag, dit was vir ons 'n voorreg om jou te ken, al was dit vir so kort tydjie. Ons gaan jou glimlag, opvaardigheid en al die lekker kuier saam baie mis. Ons was bevoorreg dat jy jou tuis gemaak het in ons huis. Ons is baie lief vir jou en gaan jou baie mis. En dan van Hannes en Christel Burger. Swarie, dankie vir elke oomblik wat ons saam met jou kon deel. Het 'n groot impak op ons lewens gehad. Ons verlang elke dag na jou. Dankie vir die wonderlike pappa en goeie man wat jy was. Janet en Johanietjie het nou 'n engel wat elke dag oor hulle waak. En dan van pa en ma, Johan en Leonie. Die Here het gegee, die Here het geneem. Jakkals, soos hy Paul genoem het, jy was vir ons geleen vir 37 jaar en 8 maande. In hierdie tyd het jy ons lewens verryk met liefde, vreugde en geluk. Ons is ontsettend lief vir jou en jy sal altyd in ons harte voortleef in herinnering. Ons gaan jou baie mis, maar ons berus by God se wil, rus en vrede tot ons weer ontmoet. En dan het Johan en Leonie gevra dat ek so 'n paar woorde oor Jaak moet sê. Hier staan in hierdie briefies eintlik al 'n klomp dinge van Jakkals, soos hy pa hom genoem het. My pad met die Kombrinks kom al vir by die 25 jaar. Jaak was 'n mannetjie wat nie stil gesit het nie. Hy was altyd besig. Hy het altyd plannetjies gemaak. Hy was 'n mensemens en hy was iemand wat omgegee het vir almal om hom. Jy sien dit ook hier in die briefies, ek kan dink, ja net dat hy 'n goeie man was en 'n goeie pappa. Hy was net so'n goeie kind vir sy ouers ook. Hulle kon met enige iets na hom toe gaan. Hy het altyd hulle belange voorop gestel, altyd gehelp wanneer dit nodig was. Hy het voorspoed geken en hy het ook swaar tye geken. En hy het altyd geglimlag en hy was altyd bly om jou te sien. Ek het op 'n keer 'n motor by hom gekoop, 'n Honda Civic. Toe ek nou hier buite staan, so witte, ek het 'n silver een gery. Was seker een van die beste karre. Jacques was altyd eerlik. Hy het vir jou gesê, dit weet ek van hierdie kar, dit weet ek nie van hom nie, maar ek hoop jy gaan gelukkig wees. En dit was altyd 'n vreugde om met Jacques se geselskap te wees. Ek dink al hierdie goeie eienskappe wat hy hier geskryf het en opgenoem het, baie meer as dit is Jacques. Ons sal die heel oggend hier kan staan en 'n klomp lofliedere besing. Maar by 'n geleentheid soos hierdie, hoef ons nie 'n getuigskrif oor 'n mens se lewe te gee nie. Die Here weet hoe ons geleef het en Jacques het voluit geleef. En hy het in die Here geleef. Ek raak bewoe omdat jy as 'n dominee, as 'n vriend naby aan mense kom en omdat hy in die Here geleef het, het hy ook in die Here gesterwe. En mag hierdie troostboodskap vanoggend, dominee Stefan, hierdie liefde wat alles oordek en wat altyd sal bly, mag dit ook julle deel wees in die dae en die jare wat kom. Ons eer vir Jacques Jakkals Kombrink. Baie dankie. Baie dankie dominee Jasper, waardering vir hierdie besondere huldeblyk. En ek wil graag net, soos wat ek gevra is, net die bedankings voorhou. Ek het so 'n paar bedankingkies hierso. Christel vir die ontwerp en maak van die begrafnisbrewe. Fiona en Stefan vir die afhaal van die begrafnisbrewe. Almal se hulp
met die afval van die ballonne en die blomme ruiker. Dominee Jasper vir die huldeblyk en dominee Stefan vir die waarneem van die diens. Mali Honi en pa Johan Kombrink, ma Christa en pa Johan Burger, vir al hulle bystand en ondersteuning. Christel Burger en Martin Kombrink vir die uitnodiging. En Heidi Bloemiste vir die pragtige blomme. Ek hoop ek het alles gesê. Geliefdes, ek wil vra as ons na die seëngebed aan die einde, dat die volgende persone net elkeen 'n blom sal neem, hier is 10 rose, Janet en Johanay, Johan Kombrink, Leonie Kombrink, Martin Kombrink, Johan Burger, Christa Burger, Christel Burger, Betty Burger, Konrad de Beer en Antoinette Beer. Net elkeen 'n roos sal neem om net op die kus neer te sit, asseblief. Dominee Jasper, baie dankie dat u ook alles hier buite gaan hanteer. Kom ons sing ten slotte die pragtige loflied. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, ek sien die vel, die bosse, berge, vlaktes, u seun word mens in ons gebroke wêreld. Kom vestig hy sy konings heerskappy. Kom ons sing hierdie 3 verse elke keer saam met die refrein. Sterre wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Dan moet ek jy, my redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, want dit die hele skep en klink het saam. O Heerlik, die grote naam. Ek sien die veld, bosse, berge, vlakte, hoor of vlak, gras, O Heer, die sorg, verklein, vergroot, vir alles. Die sorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my redder en my God, hoe groot is u. Grote zin, want hier
Jylle skepping klink dit saam, o eerlik Heer, die grote naam. U Seun word mens in ons gebroke wereld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding hoop vir my. Dan moet ek juig, my redder en my God. O groot is U, o groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam, o heerlik Heer, die grote naam. Nodig het ons nie, Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die innige gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Hoofstuk 4. Ons wil nie hê dat julle onkundig moet wees oor diegene wat ontslaap het nie, sodat julle nie treur soos die ander mense wat nie hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterf het en opgestaan het, God sal ook glo. Diegene wat gesterf het, ons vir julle deur die woord van die Here. Ons wat lewe, wat agtergebly het tot die koms van die Here, sal beslis nie diegene wat sterf het voorwees nie. Want die Here self sal met 'n luide bevel, met die stem van 'n aartsengel en met 'n trompetgeskal van God uit die hemel afkom. En diegene wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat lewe en oorgebly het saam met hulle in die wolke opgeneem word om die Here in die lig te ontmoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met die woorde. Kom ons bely dan ook ons geloof in God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader,
van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Liefdes, ek het al van die jaar vanaf ons nie bewus dat ons aardse lewe ophou. Nogtans bly ons hoop gevestig op God, hy wat aan ons die lewe gee in Christus. Christus is ons hoop. Hy het vir ons gesterwe en vir ons opgestaan. Saam met hom oorwin ons die dood. Daarom glo ons dat elkeen wat in Christus sterwe, ook saam met Christus sal lewe. En hierdie geloof en vertroue neem ons dan nou afskeid van Jakkels Kombrink. En dan geleentheid vir 'n laaste keer betoon hier, die naaste familie eerste, in die plaas van die rose, en dan is daar vir die eerste wat wil volg, is die hoofdwel. Vir 'n laaste eer betoon. Geleentheid gehad die oomblik dan wanneer die ondernemer se motor vertrek, dan kan u die ballonne laat los.